Dit is volgens 2 Petrus 3 vers 9 God se wil dat elke mens tot bekering kom. En dis baie waar dat ons net soos ons is na die Here kan kom. Geen mens is te sondig en te stikkend en te wat ook al om deur God aanvaar te word nie. Maar een ding is baie seker, ons kan kom soos ons is, maar God los ons nie soos ons is nie. In Efesiërs 1 vers 19 tot 20 bid Paulus dat die gemeente in Efese sal verstaan hoe groot die krag is wat God uitoefen in hulle wat glo. En dan word gesê dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Dis die wonder van die opstanding van Christus, dat God hierdie mag waardeur hy Christus uit die dood opgewek het in ons lewe wil gebruik om dit waarvoor Christus gekom het in ons lewe waar te maak. Efesiërs 2 vers 1 tot 2 sê ons almal was dood deur ons sonde en ongehoorsaamheid en ons is deur Satan gelei. En dan hoor ons in Efesiërs 2 vers 4 tot 8 dat God ons uit genade, sonder dat ons dit verdien het, uit die dood opgewek en saam met Christus lewend gemaak het. God het selfs vir ons saam met Christus 'n plek in die hemel gegee. Verstaan jy dat as Christus in jou lewe inkom, alles verander? Waar jy dood was in 'n lewe sonder God, het jy nou deur Christus 'n plek in die hemel saam met God. En dit maak alles anders. Die krag van God werk in my, dat ek saam met Christus uit die sonde dood kan opstaan en my hele lewe nuut kan word. Het jy al met God nuut begin en hom toegelaat om jou hele lewe nuut te maak sodat Christus nou in en deur jou kan leef?